In die nuus vanaand 'n verrassende wending in die ondersoek na die toekenning van 'n reuse lening aan die adjunkpresident Paul Mashatile se skoonseun. Die immergroen Serviese tennisreus glo hy het nog sommer baie skop in sy lyf en sy raket. En 'n groep avontuurlustige ijskaatsers ontdek 'n natuurwonder sonder weerga. Goeienaand, dit is tyd vir die Afrikaanse nuus. Die adjunkpresident Paul Mashatile se skoonseun, Nonkwelo, is kwytgeskeld van enige onreëlmatighede na 'n ondersoek oor lenings wat die Gauteng Partnership Fund aan sy maatskappy Nonkwelo Investments toegestaan het. Die Gautengse LER vir menslike nedersettings Lebogang Mayile het dit bekend gemaak. Hy het 'n ondersoek gelas na die lening aan Nonkwelo se maatskappy. Mayile het wel erken dat daar gebreke in die toekenning van die projek van 7,2 miljoen rand was. Hy het ook aangedui dat die adjunkpresident nie in die ondersoek ondervra is nie. Beweringe dat buitensporige lenings aan Nonkwelo Investments toegeken is ondersoek, asook die kriteria waar volgens die lenings toegestaan is. As a result of these serious allegations by News 24, we deemed it appropriate as the Gauteng Provincial Government and myself as the executive authority responsible for Gauteng Partnership Fund, in line with my constitutional obligations, to give a directive to the GPF board, as I've said, to launch an independent investigation into the veracity or otherwise of these serious allegations. Volgens die verslag is 4 lenings tussen 2013 en 2017 toegeken vir die bou van studentehuisvesting in Johannesburg. Die verslag het bevind dat Nonkwelo nie onregmatig bevoordeel is nie, maar daar was tekortkominge in die kriteria waar volgens die lenings toegestaan is. There were shortcomings on the project appraisal. More comprehensive due diligence and procedural steps ought to have occurred before, or rather occurred prior to the granting of the loan facility to Nonkwelo Investments. GMI was unable to determine whether Nonkwelo Investments even requested a scope change, or whether such scope change was rather at the behest of a direct or a different entity called Nonkwelo Strategic Investment. Die Gauteng Partnership Fund is intussen gewysig om integriteit en deursigtigheid te verseker. Die GPF doen nou ook agtergrondondersoeke om te verseker dat aansoekers nie politieke bande het nie. 'n Skikkingsooreenkoms is tussen die GPF en Nonkwelo Investments bereik om op te dok vir die lening wat nou met rente 9,6 miljoen rand beloop. Mayile het ook laat blyk dat geen bewyse gevind is dat Mashatile op enige wyse by die toekenning van die lenings betrek is nie. Die Britse minister van Buitelandse Sake, James Cleverly, is in die plek van Suella Braverman aangestel as minister van Binnelandse Sake. Dit volg nadat die Britse premier, Rishi Sunak, vir Braverman afgedank het oor aanmerkings in 'n artikel oor die polisie se hantering van 'n pro-Palestynse optog. Braverman het geskryf dat die polisie pro-Palestynse betogers dieselfde moet behandel as regse betogers en nie gunstelinge mag hê nie. Ontleeders meen haar standpunt het regse betogers aangemoedig om die strate in te vaar. Die gewese premier David Cameron keer terug as minister van Buitelandse Sake. 'n Jury het die Kanadese modemagnaat Peter Ngor skuldig bevind op 4 aanklagte van seksuele aanranding. Die 82-jarige Ngor het tereggestaan op 5 aanklagte van seksuele aanranding en 1 van gedwonge opsluiting. Dit hou verband met voorvalle wat tussen die 1980s en die middel 2000s plaasgevind het. Die 5 klaars het getuig Ngor het hulle in die private slaapkamersuite van sy kantoorgebou in Toronto aangeval. In die Indiese staat Uttarakhand kon reddingsspanne kontak bewerkstellig met 40 werkers wat in 'n tonnel vasgekeer is wat ineengestort het. Die tonnel wat op 'n nasionale pad gebou word as deel van 'n Hindoe pelgrimsroete het gister ingestort. Reddingswerkers het kos en water aan die vasgekeerdes verskaf en is hoopvol dat hulle binnekort gered sal word.
Europa se hoogste en mees aktiewe vulkaan, Berg Etna, het uitgebars en asemrowende dog vreesaanjaende tonele veroorsaak. Etna het vulkaanas en lava hoog oor die Mediterrane eiland Sicilië versprei. Die nabygeleë Catania lughawe bly oop ondanks die aktiewe vulkaan. Verskeie lede van Madagaskar se oppositiepartye is in hegtenis geneem in voortsleepende botsings met die veiligheidsmagte in die hoofstad Antananarivo. Die eilandnasie hou donderdag die eerste ronde van sy presidentsverkiesing. Oppositiepartye meen dat die president Andry Rajoelina moenie toegelaat word om as kandidaat te staan nie, omdat hy in 2014 Franse burgerskap ontvang het. Rajoelina skop egter vas. Die oppositie versoek ook veranderings in die personeel van die verkiesingskommissie en 'n spesiale hof wat verkiesingsdispute sal aanhoor. Action SA se leier in KwaZulu-Natal, Zwakile Mngwango, is aangewys as die party se provinsiale premierskandidaat vir die algemene verkiesing in 2024. Die partyleier, Herman Mashaba, het die aankondiging vandag in Durban gemaak. Mashaba sê Action SA sal na volgende jaar se verkiesing 'n groot rolspeler in die land wees. Mngwango het sowat 'n jaar gelede by die party aangesluit en hy is tans 'n lid van die eThekwini Metroraad. The first order of business is to work towards the removal of ANC in this province. That's the first order of business that you've got to do. Secondly, please mobilize other political parties to support you to ensure that the provincial government is moved to Ulundi in honor of Prince Buthelezi. If you can get other political parties that are aware of the need to honor Prince Buthelezi, please work towards that. Put this motion in every available platform to ensure that that happens. Lastly, and I heard you loudly, and on behalf of Senate, we want you to, at the next sitting of eThekwini Municipality, you and your team come out with a motion where eThekwini Metro must be changed and named after Prince Buthelezi. En ons gaan voort met die Afrikaanse nuus. Suid-Afrika maak binnekort sy merk in die veld van digitale toerisme. Die minister van Toerisme, Patricia de Lille, het 'n memorandum van verstandhouding met die tegnologiereus Google onderteken. Die ooreenkoms mik om met tegnologie Suid-Afrika se toerismeaanbod te bemark. De Lille glo die ooreenkoms sal die land se toerismebedryf 'n hupstoot gee. The primary goal of this collaboration is to harness Google's technology expertise to support us in our efforts in promoting South Africa. The partnership also aims to facilitate knowledge sharing, skill development, and the use of digital tools to enhance tourism experience and the sustainability of tourism. Toerisme is een van die grootste bydraers tot die land se ekonomie. There is no doubt that this is a space that has huge potential in terms of creating jobs, in terms of lifting livelihood. So we want to use our technology to help government with that. We already are involved in the tourism space. We support small businesses. We've got tools. Just by getting a small business onto the internet is a game changer. So if you own a guest house in Swellendam and you don't have a website, you will only appeal or be visible to people around you. But if you want to attract tourists from Indonesia, from Germany, from the UK, you need to be on the internet. Die ooreenkoms is nie gemonetiseer nie en duur onbepaald. Die man wat beskuldig word van poging tot moord op 'n vroue-student aan die Kaapse Skiereiland Universiteit van Tegnologie, het vlugtig in die Bellville Landdroshof verskyn. 'n Video van die voorval is wyd op sosiale media versprei. Die saak is tot 20 November uitgestel vir 'n borgtogaansoek en medestudente en verskeie organisasies het vandag die hofverrigtinge bygewoon.
Die 26-jarige vroue student is in 'n bedenklike toestand in 'n Kaapstadse hospitaal nadat sy wreed deur 'n 30-jarige man by 'n koshuis in privaat besit in Belha met 'n skerp voorwerp gesteek is. Die man is in hegtenis geneem en word van poging tot moord aangekla. Die Kaapse Skiereiland Universiteit van Tegnologie sê hulle fokus daarop om die herstellende student te ondersteun en te verseker dat geregtigheid geskied. We welcome the arrest and court appearance of the man accused of stabbing a CPUT student this weekend. We have a close working relationship with the National Prosecuting Authority and SABC when it comes to criminal matters, and we will track this case till its conclusion. Die Universiteit van Wes-Kaapland sê die beskuldigde student is geskort. We can confirm that an urgent rector's tribunal was called by the proctor of the university, and in attendance was the DVC Student Development and Support, who decided that the student be suspended from all campus activities. Die beskuldigde sal na verwagting by sy volgende hofverskyning om borgtog aansoek doen. We are saying no bail. No bail. He must rot, in fact, he must rot in jail. Hy het ook 'n hangende saak van verkrachting en moet volgende week weer in die hof verskyn. Action SA in Mpumalanga het die openbare beskermer advokaat Koleka Kaleka versoek om vertragings in die afhandeling van die Middelburg Distrikshospitaal te ondersoek. Bouwerk aan die hospitaal van 1,2 miljard rand het in 2017 begin en moes reeds in 2020 voltooi gewees het. Die party beweer dat die bouwerk eers in 2025 klaar sal wees, maar dat dit die belastingbetaler meer sal kos. Die provinsiale departement van openbare werke hou egter vol dat hy die spertyd sal haal. 'n Projek wat in 2017 aangepak is, het reeds sy 2020 sperdatum gemis. Die hospitaal, wat uit 350 beddens bestaan, gaan die ou en vervalle Middelburg Provinsiale Hospitaal vervang. We thought the department and the legislature will present the report to the communities, because this is taxpayers' money that is used to build this hospital, but it didn't happen. So that is why we've asked a public protector to investigate. Die provinsiale departement van openbare werke blameer die tekort aan staal en gemeenskapsbetogings vir die vertraging in die projek. Investigation within the hospital, there were no issues of corruption and whatsoever that was raised by the Auditor General. At the same time, currently the hospital is at more than 90% to completion, and we are going to spend at least more than around 1.6 billion, not the 1.8 billion as mentioned by the said organization. Inwoners is ewe bekommerd oor die vertraging, aangesien die ou Middelburg Hospitaal te klein is. This year 2023 you're supposed to work. There's supposed to be the workers there. Those patients in general hospital, they must be there, work there in that hospital. But I see the containers, I don't see the workers, I don't see, there's no one. Action SA is ook besorg dat die hospitaal te ver van die gemeenskappe gebou is. Suid-Afrika se bekende Karoo lam is as 'n geografiese aanduiding, oftewel GI, geregistreer, wat die produk uniek maak aan 'n gedefinieerde geografiese gebied binne die Karoo. Dit is die eerste produk wat ingevolge die wet op landbouprodukte standaarde as 'n GI geregistreer is. Landboukundiges sê die registrasie beskerm nou die reputasie van Karoo lam en sal verseker dat die streek baat uit die finansiële en reputasievoordele. Dis amptelik. As dit nie van die Karoo af is nie, is dit nie Karoo lam nie. Wat Karoo lam sy unieke smaak gee, is 'n kombinasie van die Karoo se geologie, klimaat en sy aromatiese kruieplante. Beaufortwes is net een gebied binne die kernstreek van die Karoo, wat ongeveer 20 miljoen hektaar natuurlike weiding beslaan. Dit het jare geneem vir navorsers om die produk te beskerm. Ons het ook verskillende toetse gedoen rondom weidingspraktyke en voerpraktyke, hoe die smaakprofiele van daardie karkasse verskil as gevolg van die verskillende dimensies en verskillende voerpraktyke wat plaasvind. So weer eens is die resep vir Karoo lam is eenvoudig, maar dit het nogal 'n lang tyd geneem. Ek skat omtrent so 15 na 20 jaar om al hierdie prosesse in plek te kry om op die ou einde die beskerming van die naam
in Suid-Afrika te bewerkstellig. Wat die geografiese indikator beteken, is dat dit is 'n beskerming van die naam en die egtheid van die Karoo lam naam. Met ander woorde, ons vat 'n voorbeeld van vervalste Karoo lam produkte, maar dis nie die egte produk nie. Hy het nie in hierdie bossies gewy in die Nama Karoo bioom nie. Hy het nie hierdie unieke eienskappe nie. Produsente is opgewonde oor die voordele vir die streek. People need to know the uniqueness of the name, and then they also need to know what is it that makes it different. So this is a good thing because then we can also open up new markets and we can expand the markets that we have. Ons is net baie opgewonde om hierdie unieke produk nou 'n naam te kan gee, soos 'n gesertifiseerde Karoo lam. Indien dit beskikbaar is, sal daar sekere slaghuise waar jy kan koop wat sal sê vir jou dis gesertifiseerde Karoo lam. Navorsers meen dit is slegs die eerste stap om die uniekheid van die Karoo te verseker. Tanya Krause, SABC Nuus, Beaufort Wes in die Karoo. En nou 'n kort samevatting van die markaanwysers vir vandag. En op die JSE-termynmark het die pryse vir landbougewasse vir lewering in Desember hoofsaaklik gedaal. Witmielies kos R3.794 per ton, dit is R12 minder. Koring kos R5.926 wat R16 per ton minder is. Die prys van sonneblom is R9.052 of R45 minder en soja kos R9.395 per ton en dit is R44 meer. Bly ingeskakel want ons gaan net hierna voort met die sportnuus. Die Serviese tennisster Novak Djokovic het 2023 as een van die beste jare van sy loopbaan beskryf. Djokovic sal die seisoen vir 'n rekord 8ste keer as die voorste speler ter wêreld afsluit. Hy het die 20-jarige Deen Holger Rune in 3 stalle geklop in sy openingswedstryd by die ATP eindtoernooi in Turyn in Italië. En ten slotte, om moeiteloos oor die ys te gly met skaatse aan jou voete is seker baie mense se groot droom. En wanneer die uitsig onder jou skaatse ook iets is om jou aan te verwonder, is dit beslis 'n wen-wen situasie. 'n ysreddingsinstrukteur van Alaska het onlangs die voorreg gehad om op so 'n ongewone ijskaatsbaan te gaan skaats. Die skaatsbaan het 'n paar weke gelede in die meeregebied van Alaska gevorm. Volgens die instrukteur het die buitengewone ysvenster ontstaan as gevolg van 'n ongewoon koue maar droë oorgang na die winter. Die weerstoestande het die Rabbit meer naby Anchorage laat vries op 'n manier wat die ysdikte gehandhaaf het, sodat dit uiteindelik geskik was om daarop te skaats. En natuurlik was daar talle avontuurlustige skaatsers wat dapper genoeg was om so iets aan te durf. Hulle het op die bevrore en deurskynende meer geskaats terwyl yslike klippe op die bodem verby geseil het. A lot of what we were seeing below the ice were these huge boulders, like some of them were car-sized boulders that, you know, hundreds or thousands of years ago had fallen down these mountains into the bottom of the lake. And so the topography there was really fascinating. I mean, it reminded me of snorkeling more than any other activity that I've done. Volgens Mel het hy nog nooit iets soortgelyks gesien in die afgelope 12 jaar wat hy daar skaats nie. Hy het egter beklemtoon hoe belangrik dit is om behoorlike veiligheidsmaatreëls in plek te hê voordat so 'n ervaring geniet word. Want dit bly steeds gevaarlik en mense val soms deur. Maar meestal is hulle ongedeerd, net ijskoud. Wel, dit soos hulle sê is dit vir vanaand se Afrikaanse nuus. Môre aand is die Afrikaanse redaksie weer op hul pos, maar bly gerus ingeskakel vir die weervooruitsigte in jou streek.
hartlike welkom. Kom ons kyk wat die weer vir ons inhou. Wat vandag aanbetref, enkele buie kan verwag word in die noordelike dele van die land, distrek oor die Vrystaat, KwaZulu-Natal, asook in dele van die Ooskaap. 'n Fris wind kan verwag word in die binneland, asook 'n sterk wind langs die Weskaap. Dan kyk ons na môre, enkele buie kan verwag word in die noordelike dele, dit strek oor gedeeltes van die Vrystaat, KwaZulu-Natal, asook dele van die Ooskaap. 'n 60% kans van reën kan verwag word in die noordoostelike dele van die Ooskaap. Oggendmiskolle kan ook verwag word in dele van Limpopo en Mpumalanga, asook KwaZulu-Natal en die Ooskaap. Toestand is ook gunstig vir die ontstaan van weergolfveldberne in dele van die Noord-Kaap asook in die Wes-Kaap. Stormsterwind kan ook verwag word kusland. Dan beweeg ons na ons minimum en maksimum temperature. 'n Warme dag kan verwag word in Gauteng, asook enkele buie wat verwag kan word. Pretoria en Vereniging se maksimum daar is 25. Johannesburg het 'n minimum van 14 en 'n maksimum van 24. Dan beweeg ons na Limpopo. Enkele buie donderbuie kan verwag word in hierdie provinsie, anders is dit warm. Lephalale se maksimum daar is 31, Kapazini het 'n minimum van 18 en 'n maksimum van 30. Burgersfort het 'n maksimum van 21. In Mpumalanga gedeeltelik bewolk, die toestand kan verwag word asook enkele buie, dit is koel tot warm in hierdie provinsies. Kokuza se maksimum is daar is 22, Mkana het 'n minimum van 12 en 'n maksimum van 17. Dan beweeg ons kuslangs in KwaZulu-Natal. Dit is 'n koeldag wat verwag kan word. Durban se maksimum is 22, Kokstad het 'n minimum van 7 en 'n maksimum van 16. Dan beweeg ons na die Oos-Kaap, gedeeltelik bewolk in die westelike helfte van hierdie provinsie. Anders is bewolk plek, maar dit is koel tot warm. Graafrenet se maksimum daar is 31, Willem-Moot 'n minimum van 10 en 'n maksimum van 28. Gebeg het ook 'n maksimum van 22. In die Wes-Kaap gedeeltelik bewolk, anders is warm tot baie warm. Die kook styg tot 41 in Vredendal. Kaapstad se minimum is 14 en in die maksimum van 32. Dan beweeg ons na die Noord-Kaap, dit is warm. Springbok het 'n maksimum van 36, asook in Kalvinia. Terug na die binneland, gedeeltelik bewolkte dag kan verwag word, asook met enkele buie. Dit is 'n warm ook welkom, se maksimum daar is 29, asook voor die Smit. Bloemfontein het 'n maksimum